Jy is ingeskakel op die groot ontbyt en ons eerste gas is hy met ons en het word al amper een ou bekende, Renier Halshuizen en beleggingsbestuurder van Anchor Capital. Goeiemorgen Renier. Morgen Jornay. Hoor jy, ek is bang as ek hoor belegging. Dan raak ek ook somme nou, jy weet, ons het nou al bykie financiële, en is die droogte, en is die dit. Maar die ding wat nou altyd in ons koppe is, wat ons mee groot word, is die concept van eerste wereld, tweede wereld, derde wereld. Ja, ja. En ons gaan bykie daar gesels vandag. Maar kom ons begin eers, wat is die eerste, tweede en die derde wereld, en waar is ons in Suid-Afrika? Ek dink, as ek verwys na eerste, tweede of derde wereld, dan is het meer een kwestie van ontwikkelde markte teenoor ontlykende markte. Ons gebruik nie eintlik meer die term eerste, tweede of derde wêreld nie. So Suid-Afrika is typies 'n ontlykende mark. As jy dit met ander lande kan vergelyk, is dit soos Indië of Brasilië of China of Turkye. Ontwikkelde lande is lande soos Amerika, Engeland, Duitsland, Japan en so voort. So daar word duidelik onderskei tussen ontlykende markte wat ons is en ontwikkelde markte wat ouens soos Amerika byvoorbeeld is. Waar is ouens, as mens nou dink, Noorweë, Denemarke, Swede? Hulle is definitief ontwikkelde markte. Mm. En hulle het al reeds die pad gestap wat ons nou stap. Maar om terug te kom na jou stelling oor beleggings en droogte en negativiteit, jy het gestrand SMS'e, kliënt my en hy sê asseblief Renier, bly net positief en ons het nou ook gesien wat in die koerante staan. Daar is net negativiteit daar buiten. So ek sê altyd, vir elke geleentheid is daar, vir elke probleem is daar een geleentheid. En ja, daar is tans geleenthede in die mark, uit beleggingsbestuursoogpunt, hier in die ontwikkelde area, soos Suid-Afrika, is daar nog steeds geleenthede. Jy weet, as wereldwye beleggers kyk na beleggingsgeleenthede, van verskillende lande, waar moet hulle gelde en hulle dollars en hulle ponde belê. Ja. Dan kyk hulle na sekere kredietgraderingsagentskappe, byvoorbeeld, as ons daar eerste skuifie net kan kyk, hulle kyk na S&P ratings, Fitch ratings en Moody ratings, en waar staan Suid-Afrika, hoe lyk ons scorecard, as ek het so kan stel. En ons is hier min of meer in die middel rond, jy het ons vergelyk met lande soos Indië, Marokko, Roemenië, Azerbeidzjan, Kazakhstan, in termen van kredietgraderings. Wat in die kredietgradering sê vir ons, hoe veilig of hoe onveilig is dit om te belê? Soos bijvoorbeeld as jy na bank toe gaan vir 'n lening. Elke mens in hierdie land het 'n kredietgradering. Precies dieselfde met 'n land teenoor wêreldwye beleggingsbestuurders. Met so'n geval, kyk, een mens wil positief wees. Nou is daar dinge wat aangaan in die land, maar mens wil probeer om die positieve raak te sien. Is dit net die kredietgradering wat op die stadium dan geld, wanneer het kom by die klassifikasies van lande, of waarna kyk hulle nog? Hulle kyk bijvoorbeeld ook na wat ons noem in Engels, die sogenaamde CDS spread. CDS staan vir credit default swap, is 'n baie technische term, maar waarop het eindelijk neerkom is, maar dit is soos 'n versekeringspremie. Mm. Nou, hoe duurder die versekeringspremie is, hoe groter is die risiko van die land om te belê. In Suid-Afrika het 'n hoë CDS spread op die oomblik, hy het 'n hoë versekeringspremie. Dit is duurder om in Suid-Afrika te belê, om bijvoorbeeld in 'n land weer eens soos Indië of Roemenië te belê, want ons het 'n bietjie van 'n laer kredietgradering. So, alhoewel dit nie goeie nuus is nie, is daar nog steeds invloeie in hierdie land. Ons het gesien die eerste paar weke van hierdie land, of van hierdie jaar, is daar nog steeds geld wat, glo dit of nie, inkom in hierdie land. En ons het nog steeds ondersteuners daar buite wat ons effekte koop. Hulle koop ons staatsskuld en hulle kry 'n goeie opbrengs daarop. Ja, hulle neem die versekering uit, die CDS spread waarna hulle kyk, as daar iets sou fout gaan, maar hulle weet daarom, hulle het 'n berekende risiko gemaakt. Mm. Daar is so 'n ding wat jy nou sê, as jy praat van Kazakhstan, jy weet, baie keer het ons gedink met die Borat films, dis 'n opgemaakte land, maar dis so minne ou besef hoe groot die wêreld is, jy weet, in Uzbekistan. En soos jy nou sê ook, jy weet, daar is 'n hele ekonomie daar buiten wat jy nie eens van weet nie. Nou, as iemand nou my toe kom, hier in Suid-Afrika sê, hoor jy, met 'n bietjie geldjie kom belê in Kazakhstan, dan gaan ek dink, hy is mal. Hoe bemark jy 'n land dat die ouwens voel, dis vriendelik om jy te belê? Wel, daar is een legio van inlichting beskikbaar daar buiten, en dis die inlichting wat ek bijvoorbeeld die so het. Ons kyk na die volgende skyfie, weer eens gooi ons verskillende lande op die kaarte, en ons kyk na hulle kredietgradering, ons kyk hoeveel staatsskuld hulle het, ons kyk wat is hulle ekonomiese situasie, sonder om te technisch te raak. Bijvoorbeeld, weer eens Suid-Afrika se groeikoers is bietjie aan die laakant, maar hy vergelyk goed met ander lande, soos bijvoorbeeld Italië,
Roemenië, Bahrein en weer eens kom Indië op. Mm. As ons kyk bietjie na ons balansstaat, as jy kyk na hoeveel skuld ons het bietjie baie skuld op die oomblik. Ons het meer skuld byvoorbeeld as lande weer eens soos Italië en Indië. So as jy moet kyk na, as jy 'n keuse moet maak, as jy sit met 'n klomp beleggers se miljarde agter jou in dollars en jy is 'n internasionale beleggingsbestuurder en jy moet 'n keuse nou maak. Dan kyk jy na hierdie kaarte en Suid-Afrika se, as ek nou die Engelse woord kan gebruik, scorecard lyk nie te sleg nie. Dit lyk nie goed nie. Dit skiet nie die ligte uit nie. Maar ons is ook nie besig om onder te gaan nie. Daar is 'n bietjie van 'n afname in ons grafieke oor die algemeen, maar dit lyk goed. Maar aan die ander kant, as ek sê dit lyk goed, sê ek dit lyk nie te goed nie, maar dit lyk ook nie te sleg nie. Dis hoekom ons nog geld trek. Nie so baie soos in die verlede nie, maar dis hoekom ons nog geld trek. Wat beteken dit vir die manne in die straat? Het ek luister baie keer na praatjies van Amerikaanse beleggingsbestuurders en ouens in Engeland en so aan. Hulle wil ook maar hulle geld uit hulle land uitvat. Ja, hulle soek ook geleenthede soos wat ons geleenthede soek. So vir die manne in die straat, uitstekende manier om te belê is byvoorbeeld om in die buiteland te belê en deur hierdie tipe van goed gebruik te maak wat jou beleggingsbestuurder tipies sal gebruik. So miskien is jy 'n vraag gelukkige mense regte beleggings verlede jaar, nou sit jy met 'n nuwe kar, kom ons kyk hoe lyk die paaie. Verkeer. So as jy met 'n nuwe kar rondrit, moet ons daarmee kyk, jy nie vas sit iewers in verkeer nie in Johannesburg, oponthoud van verkeer op die N12 Wes tussen die Gululies wisselaar en Kraftweg, dan ook in Johannesburg, oponthoud van verkeer op die N3 Noord tussen Gululies en Marlborough. In Centurion padwerk in Nelmapies rigting oos en dit by Olievenhout Bos en 'n oponthoud van verkeer op die N1 Suid en dit tussen die Brakfontein wisselaar en Olifantsfonteinweg. Dan kyk ons vinnig na Pretoria verkeer, verskeie verkeersligte wat buite werking is, onder andere by Gossimampuru en Skietpoortland, Troy en Robert Sebokwe, UFS en die N14, Nelson Mandela en Willowweg en dan ook by Steve Biko en Malanstraat. Laaste maar nie die minste nie in Kaapstad, daar's 'n veldbrand op die N2 soos die stad verlaat word in die rigting van Grabouw en dit by Sir Laurie's Pass, dit is net na die Horseshoe Harnaal te draai. As jy dalk meer weet wat daar aangaan, hou ons op hoogte. Die SMS-lyn 49905 R1.50 SMS of jy kan ons tweet @GrootFM hashtag Grootverkeer. Dankie Andrea, as jy net ingeskakel het, as kyker of luisteraar, ons gesels met Renier Halshausen, beleggingsbestuurder van Anchor Capital en dit is ek het nou iets al klaar geleer want ek dog ons praat toch van eerste, tweede, derde wêreld, maar is ontlykende markte, gevestigde markte. Al wat ek weet sover van beleggings ook is as jy vir Anglo jou geld geet, het jy groot verloor in 2015, maar as jy so 'n bietjie in die Kura skole belê het, het jy groot geld gemaak. Maar nou wil ek weer hoor ook, weet waar voel ouens, is dit veilig nou? Ja, om terug te kom na jou stelling, Anglo en al die ander maatskappye, Kumba, Exxaro. Tjoh. Daar is een baie groot verlangsaming gewees in die aanvraag na kommoditeite. Jy het gesien wat in China gebeur het, hulle het skielik met hulle aanvraag het hulle aansienlik ingeperk. Daar is nie meer so groot behoefte vir kommoditeite nie. Daar is oorkapasiteit, daar is onsekerheid. Jy kyk na die olieprys wat aansienlik daal die laaste in ek dink 8 of 9 jaar. So dit bring alles mee dat die ouens raak meer sorgsaam, hulle is versigtiger waar hulle belê en hulle sal tipies aandele waar hulle sien daar nie goeie vooruitsigte is soos Anglo American wat eintlik baie hartseer is want as vir jare al 'n eeu amper is dit 'n uitstekende maatskappy sal hulle verkoop en hulle sal ander aandele koop soos byvoorbeeld Curro wat in die PSG stal val of hulle sal koop maatskappye wat goeie buitelandse blootstelling gee soos byvoorbeeld Astoria wat 'n mandjie is van buitelandse aandele. Weer eens is ons as ons teruggaan na PSG, dis ook 'n mandjie van baie goeie besighede. Historia is weer 'n mandjie van baie goeie besighede. En mense is meer op soek na goed wat vir hulle randverskansing kan gee, soos byvoorbeeld Historia. En weer eens wil ek sê vir die gewone man in die straat, die kyker daar buite, die luisteraar, wat doen hy met R1000 of R10000 of R40000? Beleer dit nog in die bank. Die raad wat ons kan gee is, selfs al het die rand so kwaai uitgesak in Desember, soos wat gebeur het, dit was nie so erg soos die vorige twee kere in 85 en 2002 nie. Ek sê altyd, ons is al deur erger tye, want Suid-Afrika is 'n baie verkragtige land. Sou ek sê, so 'n persoon moet nog steeds in die buiteland belê. Daar's baie middele in rande beskikbaar hoe 'n persoon in die buiteland direk kan belê, soos byvoorbeeld 'n buitelandse effekte trust of 'n buitelandse aandeel. Ek hou daarvan hoe jy weet en ek dink regtig die belangrikste is vir mense om positief te bly. Weet soos jy nou sê, in die 80's was dit al erger, 2002 was dit erger, maar ook toe ek nou deur die statistieke gaan en ek het nou dit wat ons op die skerm wys en ons luisteraars kan dit nie sien nie, maar baie van dit sien ek is ons saam met Italië.
Jy weet, maar dan ewe skielik gee dit my so 'n bietjie hoop om te dink, maar dis Europa, dis Italianers. Dit in die moeilikheid, dis die Spanjaarde is in die moeilikheid. Jy weet, en dan bring dit bietjie perspektief ja. as wat ouens opstaan en dink, "Oeg, nee, ons is in ons kas in." Maar dis maar hoe die lewe werk. Daar's altyd goed, maar daar's altyd sleg. Daar's altyd sleg, maar daar's altyd goed en daar is nog steeds lekker pockets of excellence soos ek altyd sê. Daar's nog steeds juwele daar buite. Don't miss the forest for the trees. Ons het nog steeds uitstekende beleggingsmaniere hoe ons kliënte se geld belê en so ook internasionale beleggers. En hulle kyk na Suid-Afrika. Dis nie so gewild soos wat dit was nie, maar weer eens om die Anglo-American voorbeeld te gebruik, daar's ander geleenthede. En so moet hou maar net die hele tyd die radarskerm dop en te kyk wat piep op. Daar is 'n bietjie van 'n negatiewe vooruitsig om nou weer die woord negatief te kan gebruik. Ons sit in 'n verkiesingsjaar, ons het 3 finansiële ministers gehad in 'n kwessie van 'n week in Desember. Daar is politieke verwikkelinge. Ons kyk na die kommoditeitssektor wat aansienlik af is. Die wêreldekonomie het ons gister gesien met die syfers uitgekom het, is definitief besig om te verlangsaam. En Suid-Afrika is amper op die randjie van wat ons noem junk status, gemors status in terme van ons effekte, ons staatsskuld. En as dit gebeur, kan hierdie rand nog verder uitsak. En ons sien dat die rand waarskynlik teen die einde van die jaar min of meer hier by 17,58 18,24 rand kan wees tussen daai twee vlakke. Daar is natuurlik altyd die sterk moontlikheid dat hy aansienlik kan versterk, maar die waarskynlikheid is groter dat hy verder sal verswak as wat hy gaan versterk. Ons gesels met Renier Ralshausen, beleggingsbestuurder Anchor Capital. Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt, maar jy kan ook ingeskakel bly vir jou sportnuus net hierna. As ons kyk na die situasie waarin Suid-Afrika homself tans bevind, dan raak 'n mens soms paniekerig, maar klaarblyklik is daar nog nie heel wat rede tot kommer nie. Daar is nog 'n lig aan die einde van die tonnel. By ons om te gesels oor ontleikende markte en ontwikkelde lande, Renier Ralshausen, en hy is die beleggingsbestuurder van Anchor Capital. Ek wil by jou hoor vinnig, Renier, baie interessante statistiek wat jy ook het. Wat kan jy vir ons vertel rondom die ekonomiese vryheidsindeks? Ja, die ekonomiese vryheidsindeks is 'n internasionale maatstaf of indeks wat meet hoe vry is dit om in sekere lande besigheid te doen. Nou, dis soos 'n scorecard, jy weet, hy klomp tabelle en hier word tik gemaak, hier word nie tik gemaak nie, daar kry jy ou crazy, daar kry jy ou geen score nie. So as jy letterlik alles in daai skoolkaart gooi, dis dinge soos om vrylik te vertaal die basiese reg om jou bates en jou werk te beheer in 'n vrye ekonomiese samelewing waar individue vrylik kan werk, waar hy produktief kan wees, waar hy kan verbruik hoe hy en wat hy wil en waar hy na goeddinke kan belê. En wat gebruik hulle? Hulle kyk na die reg, the rule of law. Hulle kyk na hoe word die regeerder beperk. Hulle kyk na regulatoriese effektiwiteit. Daar het Suid-Afrika nie baie goed geskoor nie. En dan kyk hulle na die oop mark, vrye handel, vrye beleggings en dan finansiële vryheid. Nou as hulle alles daai in die pakkie gooi, dan blaas ons beeld volgende en sê ons is hoër as die gemiddeld in die wêreld. Die gemiddeld in die wêreld se score is 60.4, Suid-Afrika is 62.6. Hoera. En as jy kyk na waarmee ons vergelyk in terme van ander lande, dan weer eens kom 'n land soos Kazakhstan kom op, Turkye kom op, Spanje kom op, Frankryk kom op. Die ouens wat baie goed vaar is Nieu-Seeland, Australië, as jy kyk na die groen, Kanada, Amerika, selfs 'n plek soos weet soos Groenland of Denemarke. Die ouens wat baie sleg vaar is Argentinië, Oekraïne, Iran, Algerië en so voort. So weer eens, ons is in die middel. Nie te goed nie, maar ook nie te sleg nie. So ons het 'n baie goeie ons is hoër as die gemiddeld. En dan oor die expats. Ja, dis 'n interessante opname wat ook gemaak is. Hoe lyk die Expat Explorer Survey? Met ander woorde, as ouens hier kom werk, wat dink hulle van Suid-Afrika en ons hier kom leef? Yes. Daar het ons het so 'n bietjie aan die onderkant geskoor. Die topland om in te bly is 'n plek so Singapore, Nieu-Seeland, Australië, weer eens kom daai twee op, Swede, Duitsland. Ons is so 'n bietjie aan die onderkant, ek sou sê die onderste derde en die onderste halfte. So Suid-Afrika, glo dit of nie, trek nog steeds mense om in te bly. Maar as 'n ou daar buite moet sit en hy wil graag uit sy land uitkom en hy wil graag
een goede plek zoeken om te werken. Zal Zuid-Afrika nog steeds onder die radarskerm verschijnen, alhoewel het niet zo kwaai zal blink soos in die verlede. Mm. Renier, net een ja of een nee antwoord. Zal jij Kazakhstan toe trek? Als ik kijk naar al jullie inlichting, ja. Jy sien, ons, hopelijk verander ons een paar ouwens opinies. Baie, baie dankie. Hopelijk gesels ons vinnig weer, want ek het eindelijk nog baie vraag en ek denk jy het nog baie statistieke. Dit is geweldig interessant. So baie dankie vir die kuier vandag. Elsa, gesels nou met Chris Venter, hoofuitvoerende beambte van Afgri en dit natuurlijk oor die instansie sy initiatief om boere in nood te help.